they make it claim villas. Niggas when I'm chilling with the fellas. Fresh as fuck, I'm on yay. Pull up with the freshest truck, she like yay. She don't give a fuck what a man say. She try her love, but she can't say. Fresh as fuck, I'm on yay. Pull up with the freshest truck, she like yay. She don't give a fuck what a man say. She try her love, but she can't stay. Hella faded, every day like it's my payday. Smoking good, yeah, today I feel like I done made it. I ain't never faked it. Keep it real, should be my AK. Wish you would try and book a nigga for no payment. Don't do no free shit, just G shit and ill flows. My flex on elite, need receipts to kill shows. Got next and repeat, so no playing with me, boy. This swag and free, boy. Give me more G's, boy. So pay me what you owe me, not interested if you loan me. A milli make you know me, but that don't mean that you owe me. I'm smoking by the OZ and doper than most these OGs. And that was just the old me, these days I'm keeping it low key. It's my payday, smoking paper planes. Someone tell the pilot made it. We should never change. This how you feel when you make it. I just copped the chain, got a blonde bitch getting naked. Money and the fame, that's the mission every day. Fresh as fuck, I'm on yay. Pull up with the freshest truck, she like yay. She don't give a fuck what a man say. She try her love, but she can't say. Fresh as fuck, I'm on yay. Pull up with the freshest truck, she like yay. She don't give a fuck what a man say. She try her love, but she can't stay. Yeah, my payday. Fresh as fuck, I'm on yay. Pull up with the freshest trucks, she like yay. She don't give a fuck what a man say. She try her luck, but she can't say. Don't you know, shit is payday. Me and music being on the flow since like way. Shit is crack for my cousin to the nene. Back in 99, I was counting money on a day. Learn how to run a shop, I was just a decade. Age of 12, I was breadwinning on a day. Hey, what you thought, I don't play. Better pay up cause I might just have a payday. 47 shots of words from the AK. If you only fuck around with a motherfucker, payday. Fresh as fuck, I'm on yay. Pull up with the freshest truck, she like yay. She don't give a fuck what a man say. She try her love, but she can't say. Fresh as fuck, I'm on yay. Pull up with the freshest truck, she like yay. She don't give a fuck what a man say. She try her love, but she can't stay. Hi class, Tamsi, die noem is Tamsi. Ek is Cynthia August, as ek gesê het. My huisnaam naam is Koshwa. Ek is die voorsitter en die speaker van hierdie huis. Ons wil nie nou ons geskiedenis vir julle vertel nie, maar ek dink dit is belangrik dat na ons julle welkom geheet het, dat u weet dat ons is van die, indien nie die beste huis nie, van die beste georganiseerde huise, tradisionele huise in Suid-Afrika. En dit kom van die parlement af. En is hartseer om te sien in die uitleg van hom af, het die koi of die bruin mense soos ons nou hierso is, nie wit mense nie, gekleurde mense soos ons, donkerkleurige mense, in Suid-Afrika begin. En ergens in die geskiedenis in oor die 200 jaar het ons net verdwyn hier in die middel in. Ons is gemaak verdwyn. Deur wat gebeur het. Mense wat ingefiltreer het van die noorde en van die weste en van die ooste het vir ons verdryf van ons plekke af. En dit is tyd dat ons terugklim wat aan ons behoort. Nou dat ek sê wat ek kan onthou dat ek 5 jaar oud is. Ek gaan in vir my 7 jaar, dus begin van skool toe gaan. Toen bly ons op Gonna Koppie, die plekkie boor. Het ons so op die, was baie Gonna bome. Weet jy, ken hulle die Gonna bome, die Gonna boom daar. En ons het ek daar wat ek gebore het. En daar het ek groot geraak. So ons met pa moes nou gewerk het by die spoorweë, het hulle ons moes so geschiffen. Maar daar wat ons gebleid het. Toen
Word kom maar eenslag boere, hulle self gekoop die wat is hulle naam nog? Maar hulle het sulke kakie klere gedra. Veldkornette ons. Ja, toe kom hulle daar. En hulle het sulke gewere gehad en ons kinders het moes nog maar so weggehol. Ons het 3 neefs gehad wat daar ons gebreek. Hulle 3 neefs se ma was gesterwe toe. Die een neefie nog 'n baba gewees het, toe ek en hy nog babas gewees, maar ek praat nog van waar ek nog begin te onthou het. Toe kom hulle daar met die gewere en hulle sê vir my oupa, donder so water. Jy moet hierdie donder so goed vat en slag en vreet. Ja. Ek wil, jy moet niks meer oorbly nie. Mense, ons trek ons allemaal hier achter. En hoe vast hier zo met mijn halen goed. En hij juist net zo met die geweer, ons is zo, die angst. En mijn papa zegt, mijn opa vraagt, hoe kan hij nou al die goed nou slagen eet? Ons kunnen ons zeggen, en als je klonk, dat moet pa weten. Dus honden, dus katten. Dus beesten, dus bokken. Dus varken, dus kalkoenen. Dus eenden, dus ganzen. En ik zei voor jou, is die van die land. Ons is al daar. En ons moet onze landering doen. Ons was samen Kosa mensen, Kosa mensen, ons. Hij was samen. Ja, ons het zo goed geraakt met hulle. Zo goed geraakt. Ons het bakken samen geëet. Die kinderen gaan naar één kant geëet met die bakken. Ons allemaal samen daarin geëet. Zo het ons daar zo geleerd. Die mensen doen hele mensen. Ons weet nog niet wat gaat aan, maar ik heb gehoord wat ze hulle. Het is in mijn kop ingegaan. Ons het geheel. Toen moest ons doen. En wat het hulle gemaakt? Die auntie kom af en die gaat haar kop. Jere, en ik nou mijn kleine kind gevat en haar kop gekapt. Klaar. Die basis is gewaaid. In die grond. Ja. Mensen, het was het hele toen zijn mensen aangegrepen. Die mensen het geheel. Onze pap. Net kunnen vat wat ons kunnen gevat en aangegrepen. Ons weet niet waar je het doet niet. Maar het gereden met die ossen, maar toen komen ze weer bij aan de plek. Dus daar gaan opbouwen. Want deze weer bouwen en daar blijven. Zo de andere boeren, Engelsmannen gekomen van die oorlog. Die naam is Captain Thomas. Daar hebben ons weer de mensen van maken van mensen. Zo het ons daar groot geraakt. Zo het heeft ons een kerk en een school gebouwd en alles daar. En die heeft man van de oorzee en daar voor ons daar gebouwd. Zo het school het echt geleerd, niet geleerd en zo. Boris, Zo was het. dank je mij, Boris. Hoe heeft de grote verloren? Wat was er doen geweest? Hoe was er wat en hoe het partij was er een keer gedaan en al. Ik mijzelf, hoe het ik ook, hoe is ons uitgezet elkaar zo, in de groepsgebied werd. Ons het ook, die landen moesten ons net zo los, die beesten, varken, honden, katten en wat hebben. Onze baan, donkeykarren, ons moest alles onze beesten, alles net zo los. Alles met niks, net wat je kunt vatten, moet je gaan komen. Kan die kooi en die san en hulle affiliate nie reggekreed word deur die government nie? Hoekom kan ons kinders nie trust kry nie om te gaan leer nie? Hoekom is ons taal nou nog waar hy was toe hy gesterf het 200 jaar gelede? Maar daar word elke keer word daar geld bewillig, want dan moet skole oop gaan, daar is klomp klasse daarso. Waar er gesê word die kinders gaan geleer word. Ek sê vir julle kinders, as julle nie gaan iets doen nie, Antie, ek sê ek is jonk, ek is 67, ek is nie jonk nie, my gees is net jonk. Maar julle kinders sal moet vasvat, julle sal die relay-stok moet vat by ons. En ek wil nie sê maar julle in Graaf-en-Net inwoon, of in Aberdeen, of waar julle ook vanaf kom in die Karoo nie. Julle kan nie hier kom amok maak nie. Are guti gene qua. Are guti gene qua. Wabagu kon kaka sana elanai. Wabagu kon kaka
Yeah. It's payday, fellas. Yeah. Making bacon jungle and the mega climb fellas. Paula's when I'm chilling with the fellas. Fresh as fuck. I'm on yeah. Pull up with the freshest truck. She like yeah. She don't give